Dis Sondag 14 Junie. En ek vra vandag die vraag: hoe lyk jou kruis? Kom ons begin. Die boodskap van die kruis van Christus is wel ons sin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here en deur die werk van sy Gees. Amen. Kom ons sing saam beruiming van Habakuk 3, lied 516. Al sou dan ook die vye boom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugte boorde wegkwyn, die beeste klein, vir alles hier vergaan. Nog sal ek juig en bly wees in my God, Hy is my hulp, Hy gee my krag, Hy laat my loop waar het dier die bok gaan, Hy laat my vast en veilig staan. Kom ons lees een versie uit Galasiërs 5 vers 22 en 23 vir ons selfonderzoek vanmorgen. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Ons weet, ons skiet allemaal ver te skot te kort, ons struikel in baie opsigte en gedurig, maar die Here wil ons lei op hierdie pad. Kom ons sing saam as ons responslied 526. Waar daar liefde is en deernis, waar daar liefde is, daar is God hier. Ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est. Die Here geef ons nooit een taak wat te zwaar is nie, Hy laai nie op ons laste wat ons nie kan dra nie. Ons kry hierdie bemoediging in Romeine 8 vers 26, Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. Wat ook al die Here van ons vra, sy Gees sal ons bystaan in ons swakheid. En in die naam van Christus en deur die versoening van sy bloed, is daar vir ons altyd hoop op sy pad. Kom ons bely nou saam ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Ons sing nou lied 541 vers 3. Ons wil U volg, Heer Jesus, soos wat die woord ons leer. Leer ons gehoorsaam lewe, om U al meer te eer. Beheer ons hart en lewe, o Heere, deur U Gees. Laat al ons doen en late,
vir u in vreugde wees. Kom ons bid nou saam dat die Here sy woord vir ons sal oopmaak. Vader, u woord is soos 'n hamer wat 'n rots verbrysel. Die woord is soos 'n verterende vuur. Die woord is soos 'n skerp tweesnydende swaard wat indring diep in ons gemoedere en ons bedoelinge en motiveringe wil bloot lê. Die woord, Here, bring skeiding tussen gewrigte en murg en tussen siel en gees. Wil u ook so met ons werk deur u woord? Nie net nou nie, Here, maar ook elke dag en elke oomblik van ons lewe, dat die woord voort echo in ons lewens en ons harte. In Jesus naam. Amen. Ek lees uit Matteus 16 vers 24. Toe sê Jesus vir sy disippels: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil behou, sal het verloor. Maar wie sy lewe terwille van my verloor, sal het terugkry. Wat sal het 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Die seun van die mens gaan saam met sy engele kom en hy sal bekleed wees met dieselfde heerlikheid as sy vader en sal elkeen volgens sy dade vergeld." Ons ken die ou spreekwoord, elke huis het sy kruis, en deesdae met die pandemie en ons omstandighede het elke land en ook seker die hele wêreld 'n kruis om te dra. Ons ken ook gelukkig die gesegde, die Here gee krag na kruis en sy genade is genoeg vir elke situasie. Nou gaan het in hierdie teks van ons vandag net oor ons probleme, ons kruis waarmee ons agter Jesus aanstrompel, ons hartseer, ons moedeloosheid, eensaamheid, swaar kry, ons bekommernis, ons sekerheid, of gaan dit oor iets anders en iets diepers? Die kruis is seker die mees bekende simbool van ons geloof wêreldwyd, en toch verstaan ons so min van die betekenis daarvan. Miskien beleef ons ook nog minder daarvan. Paulus beklemtoon aan die Korintiërs in 1 Korintiërs 1, dat dit die kern van sy verkondiging van die evangelie is. Jesus eis van sy volgelinge elkeen om sy of haar kruis te neem en om te volg. Het voel dalk vir ons na moeilike ding om jouself prys te gee, jouself te verloon, jouself op die agtergrond te skuif. As die mens echter mooi dink, is daar so baie dinge in ons alledaagse lewe wat die goddelike wysheid van Jesus se eis bevestig. Ons ken Jesus se eie voorbeeld van die koringkorrel, wat hy gesê het, moet sterf, anders bly dit net een. Maar as het sterf en in die grond val, dan kan dit vermenigvuldig en 'n groot oes oplewer. En dis dieselfde met enige soort saad vir blomme, struike en groente. Die saad word prysgegee, sodat daar iets kan groei en vrugte en blomme voortgebring word. Eenvoudige ding soos kos. Kos offer homself op, hulle gee homself prys, sodat daar vir mense lewe en energie kan wees. Brandstof word opgeoffer, sodat voertuie kan ry. En dieselfde met suurstof. Suurstof word opgeoffer, sodat mense kan lewe. Koolsuurgas word opgeoffer, sodat plante kan lewe. Brandhout word verbrand, sodat ons hitte en energie kan hê, veral hier in die warm en die koue winterdae. Elektrisiteit gee hulle self prys, sodat baie implemente kan voortgaan en kan nuttige diens verskaf. Die enige soort spansport gee jy op 'n manier jou individualiteit prys terwille van samespel. Op 'n manier verloor jy jouself terwille van die span se voordeel en gesamentlike voordele. Daar is wysheid in die kruis. Al hierdie dinge, die voorbeelde wat ek nou net genoem het, word eintlik omskep in 'n ander vorm, in 'n nuwe gedaante. Net so ook gee sportmanne en navorsers, studente,
as die universiteit weer in die gang is, leerders, die school het nou pas begin weer, en kunstenaars gee hulle gerief en vryheid prys, terwyl hulle van het doelwit wat hulle wil bereik. En eintlik ook elke mens in jou werk, jou verhouding, jou gesin, projekte, stokperkies, altyd een element van iets wat jy verloor, een kruis, een stukkie selfverloning, sowel as dit wat jy wen, vind, ontdek en bereik. Jesus' oproep en eis is duidelik, as jy jou leven vir jouself wil behou, sal jy het verloor, maar as jy dit verloor terwille van Christus, sal jy dit terugkry, sal jy dit vind. Ons as mens is gedurig besig om onsself te saai, ter onsself te gee vir andere. Jesus roep ons om hom te volg, sodat hy ons kan wys hoe om te lewe. Hy is die leermeester wat ons die heel beste kan leer hoe om onsself te gee. Eerstens, gee jy jouself dus vir hom, vertrou jy hom met jou hele lewe, erken jy dat hy alleen God is en reg het op jou lewe en op jou toewijding. En jy word sy disipel, sy volgeling, sy leerling. Jy gaan sit aan sy voete en luister na wat hy vir jou sê. En aanvaar sy wil as die beste vir jou lewe. Dis ook die enigste pad na die enige ewige lewe en ook die enigste vrywaring in die eindoordeel. Ons tek sê, hy kom saam met sy heilige engele om die wêreld te oordeel aan die einde. Maar die groot vraag bly nog, hoe lyk jou en my kruis? Ons loop toch nou nie vandag, soos Jesus deur die strate van Jerusalem op pad na Golgotha om saam met hom te gaan sterf nie. Maar Jesus is baie pertinent as hy dit stel as 'n vereiste. Jy moet jouself verloor, jou kruis opneem, my volg, jou lewe verloor terwille van my. Ons moet kies vir Jesus en sy pad en teen die pad van die wêreld. Dis eintlik ons een groot kruis, ons keuse vir Jesus Christus as ons Here en Verlosser. Maar dan denk ek is daar ook talle klein keuses vir Jesus se pad. Klein kruisies wat ons gedurig opneem agter hom aan. En ek dink Galasiërs 5 vers 22 wat ons gelees het vir onsself ondersoek, gee vir ons 'n baie goeie leidraad. Ons moet deurentyd kies vir liefde en teen haat, vir vreugde en teen mismoed, vir vrede en teen woede, vir geduld en teen geïrriteerdheid, vir vriendelikheid en teen venynigheid, vir goedhartigheid en teen kwaadwilligheid, vir getrouheid teen onbetroubaarheid, vir nederigheid en teen trots, vir selfbeheersing en teen roekeloosheid. Al hierdie dinge maak seer, maar dit is die seer van die boer se snoeisker of die tuinier. En dit bou in ons karakter en bou goeie verhoudings. Dit word genoem die vrug van die gees. En die gees wil ons ook hiermee help, soos wat hy ons wil help om te bid. Daar is dalk nie regte spykers en houtsplinters in ons kruise nie, net maar die splinters en spykers van selfverloning, soms van tel tot 10, en een wag voor die mond, en die minste wees, net soos met die eenvoudige wysheid van alledaagse voorbeelde van prysgee, soos wat ons genoem het, en so vervulling vind, is dit ook in ons geestelike lewenspad eintlik die mees verstandige keuse. Hoe meer jy gee van jouself, hoe meer sal jy ook vervulling vind en ontvang. En as jy soos Jesus vra jou lewe vir hom verloor, sal jy dit vind, sal jy jou lewensdoel en verwesenliking vind. Ons moet altyd onsself verloon, ons kruis dra en Jesus volg. Maar vooral in hierdie tyd is dit absoluut noodsaaklik. In 'n stikkende die mekaar wêreld, onseker tyd, is dit nodig om te help bou aan hoop en heelheid met die vrug van die gees vir ons tyd. Amen. Kom ons danksaam, Vader, dankie vir die kruis, en al verstaan ons nog steeds so min daarvan, en al is dit ook vir ons so moeilik, Here, om ons trots en ons selfbelang prys te gee, terwille van u, terwille van ons medemense en die wêreld. Dankie dat ons toch weet, dis die beste pad. Dis die pad waarop ons onsself kan vermenigvuldig
vruchtbaar en nuttig wees en een oes kan oplever vir ons wereld en vir u. Wil u ons daarmee help, Heere? Elkeen in ons omstandighede, elkeen op die unieke pad waarop u vir ons lei. Hou ons hand vast, help ons, leer ons die Gees, help ons en wijs ons die pad en geef vir ons die bevrediging daarvan dat ons groei as u kinders. Vader, ons wil vandaag ook speciaal bid vir Jan Oosthuizen en Ellen, hulle gesin, wat hier een moeilijke tijd gaan met zijn gezondheid. Wees daarbij, nabij Heere, gee kracht en vrede en hoop. Denk ook aan Marian van Aard, Heere, en haar pad wat zij loop, samen met Christian. Seën vir Heere en wees genadig. Wil ek bid vir Floris de Tooi van Suidnoodskraal, dat sy gezondheid probleme het, Heere. Geef vir hulle ook kracht en wysheid en deurbraak op die pad. So bid ons, Heere, vir elkeen wat bekommerd is, wat zwaar kry, een of ander probleem beleef. Help elkeen, Heere, om sy na haar oe op u te rig en te ondervind dat u die God is wat help, wat ons wil lei na groen weivelde en waters van rus. En ons wil het aansit by een feestmaal en ons is eregas te ontvang. Ons loof en prys in Jesus naam. Amen. Soos ons geleer is en soos die woord van ons vraag, dien ons die Heere ook met ons gawes vir sy kerk en sy koninkryk. En kom ons sluit nou af met lied 478, die laaste vers. O Heer, skryf in ons harte, dat ons dit nooit vergeet, al pynig ons die smarte, al martel ons die leed. Die kruis van ons verlosser, sluit vergezichte op, in een verwarde wereld, breng dit weer vaste hoop. Mag die genade van ons Heere Jesus Christus en die wysheid van sy kruis, die liefde van God ons Vader, wat ons lei op sy pad, en die troos en hulp van die Heilige Gees met jou wees. Amen. Ons sluit met vlam 361. Laat het zo wees, Heere, amen. Laat het zo wees, Heere, amen. Heer, laat ons leef, soos u leer, Heere, amen. Laat het zo wees, Heere, amen.